die woord by jou toe kan bring. Taak wat ek nie liglik opneem om te doen nie. En terwyl ek hierdie week met die Here praat en ek sê vir hom, Here, wat kom sê ek op hierdie erfenis Sondag vir 'n gemeente? Want jy sien, dit gebeur nie elke jaar dat erfenisdag op 'n Sondag val nie. En ek weet die verwagting is daar dat ons moet praat oor die erfenis wat die Here Jesus vir ons agtergelaat het. Want die Here kom en hy sê, kom, vertel vir hulle eerder die geloof wat dit vat om iets uit te gee as jy dit nie het nie. Amen. Hulle verstaan nie, sister. Want jy sien, as ek volgens die skrifgedeelte vir jou gaan gee, gaan jou kop dadelijk na 10e toe gaan, maar ek wil vir jou vra, moet nie vir oomblik daaraan dink nie, want dis nie waaroor dit gaan volgens nie, dit gaan volgens oor wat die Here hier gedoen het. Ons spreek hier die skrif, en ons spreek dit deur, om mense te motiveer, om hulle deel vir die Here te kom gee, om hulle 10de vir die Here te kom gee, maar ons vergeet, dat daar was een wonderwerk, wat groter was, as die gee en die vernedering. Amen. Ek wil jou volgend vraag, as jy jou Bybel het, ek gaan twee skrifte lees uit Lukas 9 vers 12 en 13 en dan gaan ons na Johannes 6 toe verhuis om verder daar te gesels. En ek luister vir hierdie week, luister ek na het klomp goeders en ek wonder oor hierdie gedachte en ek gaan volgend vir probeer om hierdie ding te skets soos ek dit sou sien en hoe ek dink dit was op daardie oomblik. Hy sê in vers 12 Lukas 9 vers 12, toe die dag begin daal, toe het begin aand word, toe het begin skemer word, en hulle sien hoe die mense besig is om veertjies aan te steek, om vruis te braai, want 9 uur gaan die springbokke rappie speel, en verloor. Maar hy sê, kom 12 na hom toe, en sê vir hom, stuur die skare weg, so dat hulle na die dorpe en die buitewyke in die omtrekking gaan en herberg en voedsel kry, want ons is hier in 'n verlate. Amen. Stuur die mense weg, Here, stuur die mense weg, en as jy 'n bietjie gaan oplees, dan kom jy agter dat hierdie mense het agter die Here aan gestap, hulle het hom gesien, hulle het eindelijk gegaan om te gaan rus, maar die mense wou na die Here toe kom, want hulle het 'n behoefte gehad, hulle het nodig gehad dat hulle moet aanraak, hulle het nodig stuur die mense weg. En ek dink vir oomblik hieraan, ek wonder, was die 12 disippels die dalk net moeg nie? Kom aan, hulle het 'n lang dag gehad, hulle was heeltyd besig, hulle was heeltyd op krankontrol, besig om almal weg te hou, besig om almal, dit kan ou nog 'n honger maak, dink jy nie? Dit is hierdie weer waar ons vandag is, al waar ek kan dink, is 'n lekker warm pannekoek. Ek wil vir Here sê, Here, stuur die skare weg, ek wil gaan pannekoek eet. Maar ek kom, en ek laat sê, een van die ouens wat die vertalings kan herskryf met, of wat Bybel, wat kommentaar skryf, hy sê, dit was jou moontlik, Petrus. Wat gesê het, hoor, wat die leer is goed, dis amazing. Kyk hoe die ouens daar opgestaan, kyk hoe mooi hulle gesond, dis goed, maar Here, wacht. Eers lief vir hierdie mense, nee. Hulle is honger. Hier is die plek, hier is volle gras, waar gaan hulle slaap? Julle, maar eers dan so lief, laat hierdie mense net gaan. Kom, laat hulle net. En almal daar gestaan, al die ander 11 jaar gestaan. Kom, Peter, sê, kom. Oortuig hom, oortuig hom. Kom aan. Hy sê, maar hy sê vir hulle, nie vir hom wat hom gevra het nie, hy sê vir die 12 wat daar staan, hy sê, gee julle vir hulle iets om te eet. Amen. Maar, dis nie asof die Here nie geweet het nie, net of jy oomblik sê, dit het die Here nie omkant gevang nie. Maar, bly gou oomblik by my, ek dink Petrus se aangesig het so. Ek is om hulle. Ek weet nie van hulle, maar ek is om hulle. Ek wil gaan kos koop. Ek wil bietjie gaan sit in my voete in die lig, kom aan, ek hardloop nog die hele tyd hier rond en sê, hy, kinders, moenie daar staan en afspring, jy gaan seer kry. Tannie, wag, as jy nou jou been nie, nee, oom, wag, sit jy daar, ek is nog die hele tyd tussen die klomp mense besig, ek wil bietjie gaan rus.
Hy sê, man, maar hulle antwoord, ons het nie meer as 5 brode en 2 visse nie. Dit sê ons voedsel gaan koop vir al die mense. Hy kom, hy sê, ek dink hierdie interaksie in my kop deur, ek dink Petrus kom daar en Johannes staan daar, ek dink, ok, Petrus het gedoen. Hy sê, wat sê? Hy sê, ons vir iets geel te eet. Het jy hom gesê, hy is niks nie. Gaan draai weer, gaan sê weer vir hom. Nee man, die mense moet huis toe gaan. Nou, ons kan nou verder hier aangaan, maar ek wil jy moet Johannes 6 toe gaan. Want die rede hoekom ek hier voorstel gee, ek wil vir jou sê, jy moet besef, daar sit 5000 mans daar. 5000 mans. Nou, ek weet nie van julle nie, ek lyk nie so omdat ek vir kos kyk nie. Ek eet dit. En oor die algemeen mans, hou van eet. En dit tel nie die mans. Suster Silwyn, ek gaan sien, in daai tyd was daar nie 10 nie, hè? So elke kos het tussen 4 en 5 kinders gehad. So daar is nou 'n man, met 'n vrou, met 4 of 5 kinders. Jy nou, daai sommetjie gemaak. 30.000 mense, vinnig. 30.000 mense, morgenes. En jy sê, gee jy vir iets om te eet, man. Maak jy by hoop. Johannes 6, ek gaan nou wegstel, nie waar nie, ons gaan nou begin kerk hou. Nou, daar is ou, tussen hulle klomp. Hy het so 'n bietjie die sonpompie gehad. En hy sê, Johannes 6 vers 7, Filippus antwoord hom, hy sê, brood vir 200 pennies sal nie genoeg wees vir hulle. En ek wil volgende die begin en vir jou sê, as ek jou diens moes 'n tema gegee het, sou ek gevra het, wanneer is genoeg genoeg? Wanneer is genoeg genoeg? Wanneer sal dit genoeg wees? Filippus, as 200 pennies se brood nie genoeg is nie, wanneer sal dit genoeg wees? Wat is die sommetjie wat nodig is om vir die 30.000 mense plus minus kos te gee? Wanneer sal genoeg genoeg wees? En ek gaan wonder met jou oor hierdie gedagte en ek gaan maak 'n sommetjie, want ek kan ook 'n sompompie uittrek, want die Here het dit vir my gegee op my selfoon. Dank die Here daarvoor. Maar ek gaan maak vir daai sommetjie. Hy sê, ek moet afreken, ek dink jy lekker slim. Hulle sê, as jy gaan lees wat die grondteks vir 200 pennies is, is dit 200 denaro. 200 denaro is gelykstaande aan 1 jaar se loon. 1 jaar se loon. So kom ons bring gou vandag hier soos 'n sulke. Die minimum loon in Suid-Afrika sins maart maand is R25.14 per uur. Dit bring jou uit by 'n minimum loon van R58.116 'n jaar. En hy sê vir hom, ek het R60.000, maar dis nie genoeg vir 60.000 mense kos te koop nie. Die onmoontlikheid van hierdie saak. Hy sê, dit sal nie genoeg wees so dat elkeen 'n stukkie kan kry nie. Maar Petrus, ek laat van Petrus, kyk, daai ou het altyd 'n haas in die hoed uitgetrek. Nou, weer eens, imagine dat hierdie. Hy sê, en een van die disippels, Simon Petrus se broer, sê vir hulle, hier is 'n seentjie. Hier's 'n seentjie. Né? Wat 5 glas broodjies en 2 visse het. Maar wat is dit vir so baie mense? Vandag se terme. Hier's 'n laaitjie met 'n streetwise toe en ekstra lunch. Die laaitjie met die streetwise toe
toe en extra lift. Maar nou sê hy die albei beskryf, hy sê hy dink Petrus het so die verbygang gesien, hy kom die laatjie met die street twice toe en hy ry so lekker. Toe vat hy 'n lou vir hy vat 'n hap by die lou by. Toe sê hy, toe gaan Petrus terug na die Here en hy sê, ons het dan twee stukkies die dagie. En amper vyf lips. Want jy sien, Petrus het gesê iemand kom vir my, maar Petrus was te honger. Toe vat hy 'n lou vir hy vat so lekker 'n hapie in die lou by. So nou ons net 4 en 'n half lips. Ek wil hê jy moet vir 'n oomblik dink die onmoontlikheid. Ek skryf dit neer. Hoe onmoontliker dit is volgens menslike berekening, hoe groter is dit waarde deur God. Hoe onmoontlik dit lyk, hoe beter is dit vir die Here. Hoe onmoontlik dit mag wees, die Here kan dit deurbraak gee. Hoe onmoontlik dit mag lyk, die Here sê ek sal dit doen. Hy sê dit is genoeg. Hy sê twee broodjies, ja, vyf broodjies, twee visse. Dit is genoeg. Ja Here, maar 'n jaar se arbeid, se geld sou nie genoeg wees nie. Hy sê maar twee broodjies en vyf visse, dit is genoeg. En ek gaan doen weer 'n sommetjie. Jy sien as jy spaar toe gaan en jy koop 6 Honda Buds. Nie Honda nie, wat sal hamburger Buds. Dan kos dit jou R14.95 vir 6. As jy twee bokkums gaan koop, dan is dit R3.36 vir 2. So per persoon het ons R18.31 nodig. R20 vir 'n lunch. En is nie 'n goeie lunch nie. Want kom ons wees gou weer, hoeveel van julle manne wat hier sit gaan met 6 rolletjies en 2 bokkums vol raak? Het jy al gedink hoe droog gaan hy hierdie derde rolletjie wees? Maar sê, as ons vir almal net so 'n snack pack moet gee, en dit is, dan het ons R550.000 nodig. Weet jy hoe baie geld is dit? Ek weet vandag nie of jou Ranger koop daai geld nie, maar nog steeds, dis baie geld. En ons almal dink, en ek het so baie lank gedink, tannie Elsie, ek het hierdie week, toe gaan sit ek en ek dink, Here, hoe kan ek so dom wees? Want ons almal lees die volgende, ons lees dat die Here sê, hy sê, Jesus sê, laat die mense gaan sit. Daar was gras by die plek. Die manne het toe gaan sit omtrent 5000 in getal. En Jesus het die brode geneem en nadat hy gedank het, deel hy dit uit aan die disippels en die disippels aan die wat daar gesit het. Jy sien dit, en ek het gedink, suster, ek het gedink dat die Here het op daardie oomblik, toe hy besig was om te dank, toe verander daardie brood seker maar onmiddellik in baie meer brood. Iets soos dit. Ek het gedink dat die Here is ons nou almagtig. Ek wil volgende keer sê jy moet ophou dink hoe die Here werk en begin optree sodat die Here kan werk. Want jy sien, of die Here nou 50.000 100 miljoen rand gegee het en op die brood verneder, die feit van die saak is, hy het gesê dit wat jy het is genoeg. Amen. Maar ek wil volgende keer vir ietsie wys. Die Here sê, hy sê op die ander plek in Matteus, hy sê, hy het gesê dat hulle 50-50 bymekaar gaan sit. Dit het gesê dat ten minste 600 groepies gesit. 600 groepies van 50 mense. Ek wil volgende keer vir iets vra. En ek gaan gou vir Leon roep. Want ek weet Leon gaan nie my broodjie eet nie. Leon. Wag net my broodjie eet. Kom op Leon, kom saam met my. As ons die sommetjie gaan maak, daar's 5000 mans. Here sê hier's een broodjie, Leon, gee 5000 mans kos. Daar begin jy. Breek hom. Breek hom. Hou van nog 'n broodjie. Net 'n broodjie. Dit is 6 mense. So is vir 6 mense kos, nee Leon. OK. Wat sê 6 gaan ons gee?
Dis honderd. Jy sê duisende. Wat is sy geld? Kyk, ek wil jy moet vir oomblik gou hier ding dink. Dink vir oomblik hierin. Dit het nie in 'n oomblik verander dat hy 'n broodjie gevat en dit 'n sak vol brode geword nie. Dit het een broodjie gebly. Kom ons praat volgens vir oomblik oor die Here se goedheid en grootheid. Hy sê die woord, hy sê en hy het gedank. Here, dankie dat ons 'n broodjie het om vir 1000 mense kos te gee. Amen. 'N broodjie. Hy sê hy het gebreek. En aan sy disippels gegee. Gee jy vir 1000 mense gou gedaanie? Dink vir 'n oomblik aan wat ek gevat het van daardie disipel om te weet ek kry soveel. Ek moet vir 1000 mense gaan kos gee. En ek stap maar hier op sy reën vat vir jou. Maar jy moet. Daar's nog 'n paar ons agter jou ook hoor. Jy moet nou vat. Maar hoeveel? Ek gaan nie vat. Kan jy nou okay, ek het daai vat is reg. OK, dis reg. Jy moet kry. Wil ek jou kyk? Sê hom maar. Vat sê. Moenie so vaag wees hier nie, man. Wagtig. Pas op mense. Kry vir jou. Graam ons nou baie nederig nie. Maar ek dink vir 'n oomblik. Weet ek mos ek wil so. Ek dink vir 'n oomblik aan. Ek dink aan Petrus. Dink aan vir 'n oomblik as die Here vir jou sê, hier is 'n broodjie om vir 1000 mense kos te gee. Jy is ingereken by die 1000 mense wat moet kos kry nie. Jy's nie deel van dit. Jy's net so honger. Jy het net so hard gewerk. Jy het nog die hele dag rondgeloop. Nou moet jy met hierdie bietjie stap en jy moet sê hier is ons vir jou. En elke keer wanneer iemand vat, dan raak jy hoeveel jy kan kry, al hoe minder en al hoe minder. En die kans wat jy gaan kry, raak al hoe minder en al hoe minder. En hoe jy dan kyk, dit word al hoe minder en al hoe minder. Maar jy het gesê Amen. Ek weet nie van jou nie, Sylvia, maar ek dink as ek hy was, soos ek aangestap het, soos ek sien hoe kleiner word in die broodjie, sou ek begin dink het, Here, maar wanneer gaan U nou begin deurkom? Dis nou tyd dat U moet iets doen. U moet nou brode uit die hemel uitval. U moet nou manna kom. U moet nou iets gebeur, maar hierdie bietjie gaan dit nie deurtrek. Sien. Dis van gehoorsaamheid en liefde in mekaar het kom. Amen. Van Korintiërs 13 sê, die liefde sou nie sy eie saak nie. Ek dink, Petrus loop met die broodjie. Dis my interessant. Net so, baie grond, net so verbygaan. Het is interessant dat daar 12 disciples is. 600 groepen. Het sê vir my, die Here sit 2-2 by mekaar. Want een moet saam die ander stem. Ek dink na myself op Peter stap. En ek dink, ja, ok. Ek gaan vir die ene gee. En hoe sê jy? Hoe bepaal jy wat's genoeg? En hoe wat sê die skrif? Vers 11, die B-gedeelte. Hy sê, en ook van die visse, soveel as wat hulle wou hê. Soveel soos wat hulle wou hê. Hoe weet ek wat het jy nodig het? Hoe kan ek vir jou sê, maar hierdie is nie genoeg nie. My kop sê vir my, dit mag nie sin nie. Jou omstandigheid sê vir my, dit kan nie wees nie. Maar ons allemaal ken die story. Hy sê, nadat hulle versadig was, net so terloops,
Wat nou versadig maak en wat my versadig maak is nie noodwendig dieselfde nie. Amen. Amen. Vry. Praat met 'n paar mense. Wat hy nodig het om versadig te word en wat ek nodig het om versadig te word is nie dieselfde nie. Maar die Here sê met 2 visse en 5 broodjies maak hy 5000 manne versadig totdat hy versadig is soos wat hy kan kry en hy wil hê. Maar hoor nog mooi. Maar die brokstukke. Die brokstukke, die stukkies wat nie geëet was nie, die stukkies wat oorgebly het. Jy sien wat vir my is ek nou tevrede met 'n korsie, maar die volgende ou is nie en hy gooi sy korsie op die grond en dan is die bos. Daarin sien ons dat dan is die bos 'n stukkie gevat en geëet nie, maar die brokstukke was 12 maandjies vol. Elke disipel kry 'n maandjie vol om sy versadiging. Nou, skryf ek hier 'n paar goed. Kyk ons aan gaan met kerk. Amen. Skryf ek hier 'n paar goed. Terwyl ek met die Here praat. Die Here sê vir my, die 5 gasbroodjies was wat alle mense geëet het. Dit was nie koringbroodjies nie. Dit was nie die beste nie. Wat is die werk? Amen. Sien, wanneer is genoeg? Genoeg. Is genoeg genoeg wanneer ek die beste het? Of is genoeg genoeg wanneer ek versadig is? Amen. Ja, hulle hoor is genoeg genoeg wanneer ek die beste het? Of is genoeg genoeg wanneer ek versadig is? Is genoeg genoeg wanneer ek het om te kan geniet, versadig te word en oor te hê om te kan gee? Of is genoeg genoeg wanneer ek alles het wat ek nodig het sodat ek die beste is? Ek wil vir jou sê, ek skryf hier hoofletters, die Here werk nie. En ek staan by, die Here werk nie soos jy dink hy moet werk. Amen. Die Here werk nie soos jy dink jy moet werk nie. Die wonderwerk kom by 'n seentjie wat nie eens die som totaal bygeneem het. Ooh, ja. Ja, jy verstaan dit nie. Ja. Jy hoor nie. Die Here kom en hy maak 'n wonderwerk deur 'n seentjie wat nie eens by die som totaal bygeneem is nie. Een wat nie eens saamgetel is om te sê dat hy deel is van hierdie groep nie. Een wat nie genoeg geag was om te doen nie. Hy's 'n seentjie wat hier verby gaan kom wat sy laaste bietjie het en hy kom gee dit aan die Here en die Here gebruik dit wat onmoontlik lyk en maak dit moontlik en hy voer almal wat daar sit. Sien. Terwyl dink aan die seentjie. Toe dink ek dan altyd. Ek het net iets gesê ek gaan. Kom ons praat gesit oor wat ek sê. Wat as? Die seentjie se broodjie vir homself gaan. Wat as die seentjie gesê het, man? Dis wat ek het. Dis myne. My ma het hard gewerk. My pa het hard gewerk. Vir my hier te gee. Wat as? Die seentjie gedink het, ja, ek is nie eens waardig om die groot mense te praat nie. Wat as hulle die seentjie afgejou en weggejaag het? En as die volgende vrou, dit is die seentjie die man, te lank het jy geluister na wat die ander mense sê. Die bietjie wat jy het. Ooh. Dis
is genoeg. Jy sien, maar die sintie moes bereid gewees het om liefde op te tree. Jy sien, dis waar die probleem kom. Want as ek nie liefde optree nie, dan sal ek my lewe lang. Amen. En die sintie het liefde gehad. En ek gesê, Here, ek het net 5 minuutjes. Ek het net referenties. Ek weet, is een onbegonde taak. Ek weet, wat beteken dit vir soveel mense? Maar wat ek weet, die 5 broekies en 2 visies is in my behoorlijk. Amen. Jy hoor my nie. Omdat ek weet, die 5 broodjes en 2 visies is nie my bron nie, gee ek terug aan my bron, en my bron sal maak daarmee, wat nodig is om te maak daarmee, my bron sal sê, dit is genoeg! Hy sê, Petrus, vraag die vraag, maar wat is dit? Is hier die slecht pek? Wat? En kom achter dat die Heere leer vir ons iets. En is dit volgende beeld wil achterlaan. Hy sê, wanneer my seun oor iets is. Amen. Wanneer my seun oor iets is, is dit genoeg. Wanneer ek gedank het en ek sê, Here, dankie dat jy hierdie vir my gegee het. Ek weet nie hoe ek gaan 1000 mense voed met 1 stukkie brood nie, maar ek weet dat jy sê, dit is geseën, want dit kom van u af. En wanneer jy dit seën, sal jy dit vermenigvuldig. Wanneer van u af kom en teruggaan na u toe, sal jy dit gebruik vir die regte dinge. Dankie Here, dat hierdie is genoeg. Amen. Dis 'n goeie plek vir hande klap. En ek kom achter die Here sê, dis baie eenvoudig om te vermeerder. Dis maklik om jou geluk te vermeerder. Dis maklik om jou lewe te vermeerder. Dra dit die Here se seën of nie? Dra dit die Here se seën of nie? Word daaroor gedank. Is jy nog dankbaar vir dit wat jy het? Is jy nog op jou knieë vir elke broodjie wat hy in jou hand stop? Vir elke visie wat hy gee? Want die Here sê, die oomblik toe dit gedank is, en hy sê, vriende, sê, ek ons gee. Toe vermeerder hy. Amen. O, julle verstaan nie. Dit help nie om te sê, Here, dankie, en hou ek dit vas nie. Dit help nie om te sê, Here, dankie vir my 5 broodjies. Dis genoeg vir my gesin. Ons gaan nou dan die lewe nie. Dit help wanneer ek sê, Here, dankie vir my broodjies. Willem, wat vir jou genoeg? Wat so vroeg wat jy nodig het? Ek gaan dit nie terughou nie. Wat vir jou genoeg? Sê die Here, ek sal vir jou gee. Ja, Here, maar daar's twee stukkies oor. Dit maak die saak nie. Wat? Die Heere sê, ek sal weer gee. Ek sal weer gee. En as jy omdraai, en jy draai terug, gaan al weer wees om te gee. En soos jy aanstap om te gee, moet nooit kyk by jouself nie. Maar die Heere sê, ek sal na jou kyk. Ek sal vir jou gee. Ek sal genoeg slaan. Dit maak nie slaan. Wat is die woord te sê? Hulle dink. En jy dink. Ek sien nou ek genoeg om ingeteld te wees. Maar wie is ek? Ek wil volgens jou sê, Here sê, jy kan my sê, jy is genoeg. Jy verstaan nie, ek wil vir jou sê, jy dra my seën, jy is genoeg. Maak nie saak wat my sê nie, die Here van alle leerskare sê, jy is genoeg. My terug. Wees dankbaar. Maak jy saak wat in die woord is.
hier uit. Maak die saak wat oorblij. Oh, doe die gezondheid. Heere sê, gee uit, maak die saak wat oorblij in die bord nie. Want die gever van daar die bord sal sorg dat daar die bord vol bly. Die gever van alles sal sorg dat daar jou gekryd word. Maak die saak nie. Yes. Yes, Lord. Volgend, op die erfenis, Sondag, 2020. Kom vraag die Heer vir jou, is jy nog dankbaar? Ja, Jesus. Want as jy dankbaar is, is jy genoeg. Amen. En as jy genoeg is, gee jouself ten volle, want hy sal sorg Amen. Dat jy nooit tekort kom nie. Yes. Amen. Amen. Kan ons die Heer nog vir jou? Ja. Dis die post begin met een broodje. Elk. Dis die post sal op met een mandjie vol. Elk. Jy het gesê, strik was toe. Is nie genoeg vir jou. Geef jou een barrel. Nee, verstaan nie. Die Heer sê, strik was toe. Is nie genoeg vir my kind, die kind wat my gehoorsaam, die kind wat weet, hy is genoeg, die kind wat gee nie, hy sê, ek geef jou een barrel, ek geef vir jou meer, nie so dat jy moet groter word nie, nie so dat jy moet beter doen vir jouself nie, ek geef vir jou, want daar gaan iemand door jou pad kom, wat gaan nodig hê, om uit jou barrel uit te gee, en wat wil jy vir my gee, sal ek jou nog een barrel gee. Ons erfenis, is een erfenis van liefde. Yes. Ons erfenis is een erfenis van gee. My God, ek weet nie van julle nie, maar ek weet my God, sien elke een wat gee. Amen. En ek praat nie van geld nie. Yes, praat van elke een wat tyd inkoop in sy woord. Ja, ek praat van elke een wat tyd uitkoop om vir hom plek in jou leven te gee. Ek praat van elke een wat bereid is om iemand onder sy voetvleer te neem en te leef van die woord. Ek praat van elke een wat bereid is om sy eie mens wees op te gee so dat hy die kan lewe. Praat van elke een wat bereid is om alles te gee wat hy eerste als gegeet. Volgende vir jou vrou. As daar erfenis is vir jou moet daar denk. Wil jy die erfenis van gee? Daar denk jy. Jy gesê, jy is genoeg. Amen, kom ons sluit.